Hoera, vrienden. Voel jy dit? Dis lente. Ja, ek weet. As jy saam met my in die Kaap is, en ek weet nie of daar waar jy jouself bevind in die rest van die land of in die wêreld nie, voel dit nie soos lente hier in die Kaap nie. Ons is sneeu op die berge, dis koud, en ja, daai liedjie van lente is net nog nie in ons hart nie. Maar toch is dit lente. En die enigste bewyse wat ons het, is die foto's wat ek gesien het van die blomme daar aan die Weskus, dat dit werkelijk waar lente is. Maar dit laat my denk aan die wêreld was ook op 'n tyd, dalk jy ook, donker, in 'n wintergreep vasgevang, en alhoewel die tyd van lente aangebreek het, kan jy net nie lente sien nie. En dit voel net nie vir jou of die seisoen in jou lewe wil verander nie. Maar het daar in hierdie wêreld 'n tyd aangebreek wat lente aankondig. En dit is hierdie groot storie van Jesus wat in hierdie wêreld ingekom het. Maar ons ken die storie, en as jy nie die storie ken nie, gaan dit het Jesus Christus het na hierdie wêreld toe gekom en hy het sy lewe afgelê sodat daar vir my en vir jou vernuwing kan kom, verandering kan kom. En Petrus kom in een handelinge, en dan praat hy met die mense daar so, en dan sê hy, jy die Jesus wat julle gekruisig het, wat julle doodgemaak het, is die een van wie die profete van gepraat het, wat die Christus is. En ek wil het vir jou lees, handelinge 3 vers 18, maar God het op die manier vervul, wat hy tevore verkondig het, deur die mond van al sy profete, dat die Christus sou ly. Hoekom moes dit gebeur? Dit moes gebeur het sodat Christus, wat die koning is, wat hy wat homself die aankondiging gemaak het, dat die koninkryk van God nou in hierdie wêreld ingekom het, moet ly sodat daar verandering kan plaasvind. Christus het na hierdie wêreld toe gekom, in 'n donker wêreld, in 'n omgewing wat vasgevang gebly het, of so dit gelyk, in winter, het Jesus Christus gekom, sodat daar lente kan plaasvind, want lente vertel die storie vir my, en vir jou dalk, van vernuwing. Jy weet, mense raak opgewonde, as na 'n winter, ja, en ons allemaal het winter is nodig, ook in jou eie lewe het jy 'n winter nodig sodat daar verandering kan kom. Vertel hierdie storie van Jesus in hierdie wêreld, dat daar iets drasties plaasgevind het. En as jy op hierdie oomblik voel dat jy vasgevang is in 'n tipe van 'n winter, 'n donker, 'n plek waar daar nie vir jou herstel is nie, is daar weer die goeie nuus. Dit is die nuus dat Christus na hierdie wêreld toe gekom het, sodat daar vernuwing kan wees. En ek wil dit vir jou lees, 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 19 sê die volgende: Daarom, iemand wat aan Christus verbind is, is 'n nuwe skepping. Die ou dinge, die winter, in aanhalingstekens, is verby. Kyk, die nuwe, die lente, is hier. Hierdie hele nuwe werklikheid kom van God af. Dis nie vanuit die mens nie, dit is van God af, wat ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening gegee het. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het, en nie die mens se oortredinge teen hulle hou nie.
Hierdie boodskap van versoening het hy aan ons opgedaal om te gaan verkondig. Wat is hierdie story? Die story is, Jesus het na hierdie wêreld gekom om alles nuut te maak. So hy wat aan hom versoen is, maak hy nuut. Maar so vernuwing begin nie net of gebeur nie net in jou lewe en dit bly daar nie. Of ek dink aan hoe ons groot gemaak is. Ons dink dat ons Christus moet innooi ons lewens, deel moet maak van ons lewens en dan wanneer ons hom ervaar dan is dit so of gaan ons so in 'n verwagting mode en om net eendag hemel toe te gaan. En so bly ons gestagneer in ons manier want ons wag vir die hemel. Maar dit is nie die boodskap van die Bybel nie. Die boodskap van die Bybel sê hy kom en hy maak ons nuut en hierdie vernuwing wat hy in ons bring, die versoening wat ons het met hom, gebeur nie net in ons nie, maar werk deur ons lewens na in alle aspekte van ons lewens toe. En die vernuwing raak alles van ons lewens aan. Lente, alhoewel daar nog winter is in hierdie wêreld, gebeur in ons lewens en die lente se momentum gaan uit na die res van ons lewens, na ons werke toe, na ons families toe, na ons lewens toe. En dit laat my die gedagte bring van heiligmaking. Heiligmaking bring hierdie stoei van vernuwing wat 'n proses is wat gedurig aan die gang is. Dit hou nie op nie. En dan op 'n dag breek somer aan. Op die regte tyd sal somer aanbreek. En wat is somer? Somer is dan wanneer die koning van die konings, Jesus Christus, wat nadat hy opgestaan het en aan die disippels verskyn het en opgevaar het die hemel in, gaan hy sy verskyning in hierdie wêreld maak. En ons gaan die volmaakte proses van vernuwing dan ervaar en sien. Maar dit is nie net vir een dag nie. Ons het nie tot bekering gekom nie of kan tot bekering kom en dan wag ons nie. Vernuwing is gedurig die lente bly aan die beweeg in my lewe. Dit bring 'n opgewondenheid. Dit bring 'n ritme in my lewe sodat my hele lewensbestaan vernuwe kan word. En daarom, wanneer ek winters in my lewe ervaar, wanneer ek nog die sneeu op die berge sien en ek die koue van die lewe omarm, sien ek die lentes deurbreek in my lewe van wat Jesus Christus bring vernuwing in my lewe. Wanneer ek stikkend is, herstel hy my. Wanneer ek lê, tel hy my op. Wanneer ek moeg is, maak hy my sterk. Want dit is die storie wat ons het. En nou kom hy dan, en het jy gesien daar so in 2 Korintiërs 5, en dan sê hy, ons is dan met Christus versoen, ons is vernuut, ons is nuut gemaak, maar hierdie story, wat deel word dan nou van my story, moet nie net by my bly nie, maar ek moet dit gaan vertel, en gaan leef aan 'n wêreld, wat nog vasgevang is, aan 'n siek winter, wat dink dat, daar nie 'n uitkoms is nie. Maar hier is die nuwe goeie nuus wat ek en jy moet gaan verkondig. Daar is 'n lente en die lente gebeur wanneer Jesus Christus in ons lewens inkom. En wanneer ons dan nagmaal gebruik, dis wat dan gebeur wanneer ons daaraan dink wat Jesus Christus vir my en vir jou gedoen het. Wat het hy gedoen? Hy het na hierdie wêreld gekom sodat ek en jy, en in die res van die wêreld, wat die nuut maak proses, is nie net vir ons as mense nie, maar vir die hele wêreld bedoel, want dit wat die duiwel gekom, vernietig het, en gebreek het, kom God, en hy herstel, en hy maak nuut.
En dit is waarvoor ik en jij moet leven. En dit is waarvan ik en jij moet gaan vertellen. En dit is waarvan ik en jij moet gedurig opgewonden moet wees. Wanneer ons die lengtes in ons levens kan zien. En wanneer ons hier die story gaan vertellen, zodat daar lente in hulle levens kan aanbreek, zodat die somer kan komen en kan wees, wanneer Christus sy verskyning maak en die hele prentjie dan vir ons sin maak. Ek wil jou aanmoedig, wanneer jy dalk vandag voel asof jy in die winter vastgevang is, dalk die huidige omstandighede, dalk die probleme in jou leven, dalk die sondes, dalk die dinge wat jou breek, noem het maar op. Kom God en hy kondig hierdie aankondiging aan. Daar is vernieuwing beskikbaar vir hulle wat aan hom versoen wil word. Vriende, kom ons bid dat Christus jou en my sal vernieuw, niet sal maak. En dat die heiligmaking, dit wat heiligmaking is, sal gebeur. Want heiligmaking is nie net 'n eenmalige proses, maar dit gebeur. En soos wat ek groei, so word ek meer gevorm, soos wat hy wil hê ek moet wees. Mag ons die blomme van lente raak sien in 'n plek wat lyk soos winter, want Christus bring die warmte in ons levens. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan lente hê in 'n plek, in 'n toestand wat lyk asof daar nie hoop is nie. Wat lyk of ons koud agtergelaat is, maar iets gekom en het lente gebring in ons levens, vernieuwing, verandering. Bid ek vir elkeen, Heer, dat die waar hulle dalk stikkend is, donker is, arm is, bid ek, Heer, vir herstel, vernieuwing, waar hulle wat moeg is, sal optel en kracht sal gee. Vir hulle wat verloor is, dat die hulle sal red deur die bloed van Jesus Christus. En ons dankie daarvoor. Amen.